Ekkie, soos jy kan sien, ek het jou hier agter my. Ek is baie lief vir jou, hoor. Ek mis jou vreeslik baie. Dat ek jou afhaal. Asai. Soos jy kan sien, ek is baie verveeld vanaand. Ek mis jou vreeslik baie. Ek kan nie wag om jou Dinsdag weer te sien, om jou weer in my arms te hê en om jou weer te proe. Soos jy kan sien, ek mis jou. Ek is hier in my kamer, ek werk seker môre. Ek is baie lief vir jou, hoor. Onthou dit baie. Ek het nog niks sin nie. Maar soos jy net ja, okay, ek is die mekaar vanaf, maar ek is baie lief vir jou, hoor. Ek is jou vreeslik baie.